Ek groet u, baie hartelijk welkom by die bediening van die Here se woord, dis vir my 'n voorreg. Kom ons buig die hoofde. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het en trou bly tot in ewigheid. Amen. Ek lees vir ons saam uit die Here se woord uit die boek 1 Samuel hoofstuk 17. Ek lees van vers 1 af en ons gaan die hele hoofstuk met u deel. Die Filistyne het hulle krijgsmag opgeroep. Hulle het by mekaar gekom in Soko, wat aan Juda behoort, en hulle het kamp opgeslaan in Ephes-Damin, tussen Soko en Aseka. Saul en die manskappe van Israel het by mekaar gekom en kamp opgeslaan in die laagte by die groot boom en teenoor die Filistyne stelling ingeneem om te veg. Die Filistyne het teen die een rand gestaan en die Israeliete teen die ander, met 'n smal vallei tussen hulle. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laar van die Filistyne uit. Sy naam was Goliat en hy was afkomstig uit Gat. Hy was 3 meter lank. Daar was 'n bronshelm op sy kop en hy het 'n harnas met skubbe aangehad. Die gewig van die harnas was 57 kilogram. Daar was brons skerms voor sy bene en tussen sy wapens was daar 'n brons swaard. Die steel van sy spies was so dik soos die dwarsbalk van 'n weewerstoel en die ysterlem daarvan was 68 kilogram. Sy skilddraer het voor hom uitgeloop. Goliat het gaan staan en na die linies van Israel geroep. Hy het vir hulle gesê, waarom het julle uitgekom om gevegslinies op te stel? Is ek nie 'n Filistyn en julle almal Saul se slawe nie? Kies vir julle iemand om na my toe te kom. As hy teen my kan veg en my verslaan, sal ons julle slawe wees. As ek hom baas raak en verslaan, sal julle ons slawe wees en vir ons werk. Verder het die Filistyn nog gesê, ek staan die linies van Israel al heel dag en verkleineer. Gee my tog iemand wat teen my kan kom veg. Toe Saul die hele Israel en die hele Israel hoor wat die Filistyn sê, het hulle geskrik en baie bang geword. Dawid was 'n seun van 'n Efratiet, iemand uit Bethlehem in Juda met die naam Isaï. Hy het 8 seuns gehad. In die tyd van Saul was hierdie man al oud en afgeleef. Die 3 oudste seuns van Isaï het Saul na die oorlog toe gevolg. Die name van die 3 seuns wat gaan veg het, was Eliab die oudste, Abinadab die tweede en Samma die derde. Dawid was die jongste. Die 3 oudstes het Paul met Saul saamgegaan. Maar Dawid het om die beurt na Saul toe gegaan en dan weer sy pa se klein vee in Bethlehem gaan oppas. Die Filistyn het 40 dae lank vroeg in die môre en teen die aand nader gekom en reg oor die Israeliete gaan staan. Isaï het vir sy seun Dawid gesê, "Vat tog vir jou broers 16 kilogram gebraaide koring en 10 brode en bring dit gou vir hulle in die kamp. Die 10 kase moet jy na die aanvoerder van die afdeling toe vat. Dan moet jy sommer kyk of dit nog goed gaan met jou broers en 'n bewys daarvan saambring. Saul en jou broers en die hele Israel is in die laagte van die groot boom aan die veg teen die Filistyne." Dawid het die môre vroeg opgestaan, die klein vee aan die wagter afgegee, die goed opgetel
en gegaan soos Isaïe hom beveel het. Net toe hy by die kamp aankom, het die leer wat na die gevechtslinie toe uitgaan, die oorlogskreet aangehef. Israel en die Filistyne het namelijk in linies teenoor mekaar stelling ingeneem. David het die pak wat hy gedraai het onder die sorg gelaat van die man wat die goed dus op was en na die linies toe gehardloop. Toe hy daar aankom, vra hy sy broers hoe dit gaan en terwyl hy nog met hulle praat, kom die baasvechter Goliath, die Filistyn, uit Gat, juis uit die linies van die Filistyne vorentoe en hy praat net weer so. David het dit alles toe nou ook gehoor. Toe die Israeliete die man sien, het hulle allemaal vir hom gevlug en hulle was baie bang. Een Israeliet sê toe, julle sien, hier die man wat vorentoe kom, hy kom net om Israel te verkleineer. Die man wat hom verslaan, die koning, sal daar die man baie ryk maak en sy dogter aan hom gee en die familie, die manse familie, sal in Israel van alle verpligting vrygestel wees. David het vir die manskappe wat by hom staan gevra, wat sal gebeur met die man wat die skande van Israel wegneem en die Filistyne daar aan die kant verslaan? Wie is hier die heiden, hier die Filistyn, nogal, dat hy die linies van die lewende God verkleineer? Die manskappe het dieselfde vir hom gesê, so sal gedoen word aan die man deur wie die Filistyn verslaan word. David, sy oudste broer Eliab, het gehoor wat hy met die manskappe gepraat het en Eliab het vir David vererg en gesê, waarom het jy hierheen gekom en aan wie het jy daar die klomp klein vee in die droë veld afgegee? Ek ken jou vermeteleid en jou kwaadwilligheid. Het jy net hierheen gekom om na die geveg te kyk? Toe sê David, wat het ek nou gedoen? Is dit dan nie een belangrike saak nie? David het van hom af weggedraai en na een ander een toe gegaan en dieselfde gevra en die manskap het geantwoord soos die eerste. Die woorde wat David gesê het, het rugbaar geword. Die manskappe het dit vir Saul vertel en hy het hom laat haal. Een mens moet nie vir hom moedeloos word nie, sê David toe vir Saul. Ek sal gaan om teen hierdie Filistyn te veg. Maar Saul sê vir David, jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, want jy is te jonk en hy is 'n vechter van kindsbeen af. Toe sê David vir Saul, as ek die klein vee vir my pa oppas, en daar kom een leeu of een beer, en dra een lam weg uit die kudde, dan gaan ek agter hom aan, en ek slaan hom dood, en ek rek die lam uit sy bek. As hy op my afstorm, gryp ek hom aan sy baard, en ek slaan hom dood. Ek het die leeu en ook die beer doodgeslaan, en hier die heiden, hier die Filistyn, sal soos hulle word, want hy het die linies van die lewende God verkleineer. Verder het David gesê, die Heere wat my gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir David, gaan en mag die Heere by jou wees. Saul het sy eie uitrusting vir David laat aantrek. Hy het 'n borshelm op sy kop, 'n bronshelm op sy kop gesit en hom 'n harnas laat aantrek. En David het Saul se swaard bo oor sy uitrusting vasgegord.
maar hy kon nie loop nie, want hy was dit nie gewoond nie. David sê toe vir Saul, ek kan nie hiermee loop nie, want ek is dit nie gewoond nie. En David het dit uitgetrek. Hy het sy kierie in sy hand gevat, 5 gladde klippies in die spruit uitgesoek en dit by die skaapwagters goed in sy slingersak gesit. En met sy slingervel in die hand het hy op die Filistyn afgeloop. Die Filistyn het al nader gekom na Dawid toe, terwyl sy skilddraer voor hom was. Toe hy vir Dawid sien, het die Filistyn hom met minagting aangekyk, omdat hy nog jonk was, met 'n rooi gelaatskleur en 'n mooi voorkoms. Die Filistyn het vir Dawid gesê, "Is ek 'n hond, dat jy met kieries na my toe kom?" Hy het Dawid toe in die naam van die Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir Dawid gesê, "Kom 'n bietjie hier, dat ek jou vleis vir die roofvoëls en vir die wilde diere kan gee." Maar Dawid sê vir die Filistyn, "Jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die linies van Israel, wat jy vandag verkleineer het. Vandag sal die Here jou in sy mag oorgee, in my mag oorgee, sodat ek jou kan verslaan en jou kop van jou lyf afkap. Dan sal ek vandag nog die lyke van die Filistynse laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele skare besef dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy julle in ons mag oorgee." Toe die Filistyn regmaak en naderkom om Dawid te ontmoet, het Dawid die Filistyn vinnig op die vegterrein tegemoet gehardloop. Toe steek Dawid sy hand in die sak van die klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in die voorkop ingedring en hy het agteroor geval op die grond. Met die slingervel en die klip was Dawid sterker as die Filistyn en het hy hom verslaan en doodgemaak. Dawid het nie eers 'n swaard by hom gehad nie. Toe het Dawid gehardloop by die Filistyn gaan staan, sy swaard gevat, dit uit die skede getrek en hom van kant gemaak. Hy het sy kop daarmee afgekap. Die Filistyne het gesien dat hulle held dood is en hulle het gevlug. Die manskappe van Israel en Juda het opgestaan, die aanvalskreet uitgeskreeu en die Filistyne agtervolg tot by die ingang van Gat en die poorte van Ekron, sodat die gesneuweldes van die Filistyne op die pad van Sarajim af tot by Gat en Ekron gelê. Daarna het die Israeliete teruggekom van die straffe agtervolging af van die Filistyne en hulle het toe hulle kamp geplunder. Dawid het die kop van die Filistyn gevat en dit na Jerusalem toe gebring, maar die Filistynse wapens het hy in sy eie tent gaan sit. Toe Saul vir Dawid sien uitgaan om die Filistyne te ontmoet, het hy vir Abner, die hoof van die leer, gevra, "Abner, wie se kind is die jong man tog?" Abner het geantwoord, "So seker as u leef, u majesteit, ek weet nie." Die koning sê, "Vra jy tog wie se kind die jong man is?" Toe Dawid terugkom nadat hy die Filistyn verslaan het, het Abner hom gevat en voor koning Saul gebring
met die kop van die Filistyn nog in sy hand. Saul het vir hom gevra, "Seun, wie se kind is jy?" "Die kind van u onderdaan Isaï uit Bethlehem," het hy geantwoord. Ons lees tot sover aan die einde van hierdie hoofstuk. In hierdie prediking vandag wil ek vers 45 met u in behandel as ons teksvers. Ek lees weer vir ons vers 45. Maar Dawid sê vir die Filistyn, "Jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die linies van Israel wat jy verklein neer het. Vandag sal die Here jou in my mag gee." Geliefde broeder en suster, wie ken nie die geskiedenis van Dawid en Goliat nie? Klein kindertjies luister al groot oog na die wonderlike story, die mooi story van hoe die kleintjie teen die groote kan wen. Wat 'n pragtige einde het die story toch nie. Elke keer wanneer mens hierdie story hoor, dan klop jou hart sommer warm. En daarna, dan kom die geestelike betekenis as 'n soort van 'n onderskrif by hierdie verhaal. Ja, dit wys jou nou net hoe baie het die Here vir Dawid gehelp. Maar ons moet baie versigtig wees, broeder en suster. 1 Samuel 17 is nie 'n storie wat geromantiseer moet word nie. Dis 'n hoofstuk in die Bybel waardeur God met jou praat. Dit praat van die stryd tussen goed en kwaad, tussen lig en duisternis, tussen kerk en wêreld. Dit praat oor jou vrees, jou jaloesie, jou ongeloof. Dit praat oor die gebrek aan insig. En dit roep ons op tot nederige oorgawe aan God. Dit roep ons op tot geloof en tot stryd. Ja, wanneer hierdie aangrypende hoofstuk begin lees, wanneer ons dit begin lees, broeder en suster, dan is daar niks romanties of fabelagtig in te hoor nie. Want kyk, die leer van die Filistyne is opgestel teenoor die leer van Israel, die verbondsvolk van die Here. Dis oorlog. En tussen die Filistyne is die nageslag van die Enakiete, die reuse. Verstaan u? Hier's groot moeilikheid. Veral wanneer die vyand een van sy grootste vegters vorentoe stuur. Dan besef Israel, hier's moeilikheid. Die man staan amper 3 meter hoog. En asof dit nie erg genoeg is nie, is hy ten volle gepantser met 'n reusagtige glimmende swaard en 'n lang spies. En hy vloek, en hy skel, en hy beledig, en hy dreig. Hy daag Israel.
Hy daag Israël se grootste vechter uit. Kom, kom kinders van Israël, kom wys vir ons wat julle het. Israël het natuurlik ook 'n groot man onder hulle. Die Bybel sê, hy staan kop en skouers bo hulle uit. En sy naam is natuurlik Saul, hulle koning. Hulle het hom gekies, want hulle wou toch ook so graag 'n koning hê. Hulle wou ook iemand hê wat hulle kon lei en wat hulle kon verlos. Maar o wee, Saul lyk soos 'n dwerg teen Goliat. By die huis is hy groot, maar hier op die slagveld, hier lyk dit heeltemal anders. En daar's ook nog 'n ander probleem. Saul, sy voete is van klei. Saul se hart is nie reg nie. Nou is die vraag, wie gaan vir Israël red? Broeder en suster, hierdie scenario is ook ons scenario. Dit is die eerste ding wat u vanoggend moet raak sien. Anders sal ons niks uit hierdie geskiedenis uit leer nie. Ja, ons sal by Dawid en Goliat moet verbykyk. En ons moet dit doen sodat ons God se hand kan raak sien, sodat ons God se werk kan raak sien. Sodat ons kan sien hoe dinge regtig lyk en hoe dinge regtig werk. Wanneer Goliat laster en dreig, dan moet die kerk die aanslag van die bose hoor. En dan moet ons vra, wie wil opstaan en veg? Is daar een onder ons wat kan sien? Skielik word die beskrywing van die oorlogsscenario deur die Bybelskrywer abrupt onderbreek. Kom ons agter wanneer ons so lees. Terwyl hy nog vertel van hoe dit lyk of die veldslag gaan ontwikkel en hoe Goliat na vore toe wil kom, ewe skielik word daar in die volgende paragraaf vir ons van 'n jong seun, 'n herder uit Bethlehem met die naam Dawid vertel. En hierdie seun is toevallig nou juist presies op daardie tyd daar om vir sy broers kos na die frontlinies toe te bring. Presies op daai oomblik. Nou ja. Nou moet ons baie oplettend begin lees. Want hierdie amper onverwagse, onindrukwekkende, laaprofiel karakter wat nou verskyn, is juis, broeder en suster, toe glad nie, toevallig hier nie. Kom hier agter, in die geskiedenis, ewe skielik, is daar iets niets verrassend wat gebeur. Weet jy hoekom? Skryf die Bybelskrywer dit so, want hy wil hê ons moet raak sien, dit is presies hoe God werk. Dikwels, heel onopvallend, heel onindrukwekkend, hy gaan vandag vir Saul die koning en vir al die Israeliete wys. Hy gaan vir hulle iets leer. Hulle gaan vandag sien, die Here
skenk oorwinning aan die nederige gelowige. En u broeder en suster kan gerus maar daardie sinnetjie onthou. Die Here skenk die oorwinning aan die nederige gelowige. Dis waaroor hierdie hoofstuk gaan. Dit is presies waarom Dawid hier is. Wat hy eintlik hier kom maak. Kyk vanoggend mooi na hierdie jong herder seun. Jy moet mooi kyk. Want jy sal sien die Here se soldate en sy vegters lyk heeltemal anders as die wêreld se. En om dit van nader te beskou, gaan ons dan vandag met u let op drie sake as ons vir Dawid van nader beskou. In die eerste plek kyk ons na Dawid se wapens in hierdie geveg. In die tweede plek kyk ons so 'n bietjie dieper en ons kyk na Dawid se gesindheid. En dan aan die einde sien ons Dawid se oorwinning. Kom ons begin dan deur te kyk na Dawid se wapens. Nou die grap is Dawid het nie wapens vir hierdie oorlog nie. Hy moet goed probeer leen en niks pas nie. Dit werk nie vir hom nie. Sien jy, wapens en pansers wat vir die mens van hierdie wêreld onvervangbaar lyk, is glad nie vir die gelowige so gepas as wat dit voorkom nie. Dit mag vir baie gepas wees, maar nie vir ons nie. Dawid se uiteindelike wapenkeuse is egter getrou aan homself, aan wie hy is. Hy ken homself en hy is ook daarom eerlik met homself en teenoor homself. En daarom kyk hy snaaks genoeg heeltemal anders na die situasie. Hy kies wapens waarmee hy vaardig is, wapens wat hy ken, wat vir hom effektief is. Hy tel ook 5 klippe op sodat daar vir hom 'n reserve beskikbaar is. En kyk nou, hy's beweeglik en ligvoets, heeltemal anders as die groot lompe Goliat. Op die oog af is Dawid se keuse miskien belaglik. Dit lyk dalk betekenisloos, maar sy oorweging is eintlik baie intelligent en strategies. Verstaan u? In hierdie lewe moet jy mooi kyk. Jy moet dinge reg verstaan. Jy moet dinge reg lees. Denke en insig in die stryd is baie belangriker as brute krag en intimidasie. Dawid sal dus afstand tussen hom en Goliat kan behou. En dit gaan Goliat se voordeel geweldig verklein. Skielik is Goliat eintlik glad nie meer so 'n indrukwekkende vyand nie. Hy's eintlik maar 'n gewone mens. Hy's net 'n groter teiken as 'n gewone mens.
David het sy slingervel baie goed geken. Jare lang het hy homself en sy skape daarmee verdedig. Hy was uiters vaardig en akkuraat. Goliat minag hom, maar David is eintlik 'n formidabele opponent. Hy het sy situasie gelees, hy het daarby aangepas. Hy gaan nie sommer net oorgee nie. Interessant, hy wag ook nie op 'n wonderwerk nie. Hy raak betrokke, want David verstaan waaroor dit gaan. Broeder en suster, die wêreld mag nie toegelaat word om die aard van die stryd teen die kerk te bepaal nie. Dit is juis hoe die bose die gang van sake probeer manipuleer deur te intimideer. Let op, David kyk anders na dinge. Nou dat ons gekyk het na David se wapens, kan ons 'n bietjie dieper kyk na David se gesindheid. Nou David se benadering is natuurlik heeltemal anders as wat die Israeliete sin was. Wat meer is, hulle verstaan David se gesindheid ook self heeltemal en al verkeerd. En dit hoor ons in die woorde van Eliab, David se oudste broer. Hy beskou sy klein boetie as vermetel en as arrogant, as een wat net die beloning wat die koning uitgeloof het wil najaag. Om die waarheid te sê, dit was juis net in die vorige hoofstuk hier in Samuel waar die profeet Samuel vir David as koning, ja, bo sy broers gesalf het. Hulle beskou vir David as 'n arrogante klein mannetjie. Toch lees hulle hierdie situasie heeltemal verkeerd. Net soos wat hulle die hele oorlogs- en gevegssituasie verkeerd lees. David is eintlik baie bewus van sy eie onvermoë, van sy eie kwesbaarheid. Hy was egter steeds bewus van dit wat God van hom vereis het om te doen. Belangrik is dit om te onthou dat dit baie duidelik aan ons in die Bybel in die vorige hoofstuk 1 Samuel 16 vers 13 gebied word dat van die oomblik af wat David geseën is en gesalf is as koning, staan daar dat die gees van die Here kragtig in David gewerk het. So dit is wat ons hier mee te doen het. En dit is wat hom motiveer en lei. Die gees van die Here in hom. Nie vermetelheid of arrogansie nie. Dit was hoe David na die lewe gekyk het. Ons dink sommer nou terug aan David se woorde in Psalm 131. Selfverheffing en hoogmoed is daar glad nie by my nie, Here. Die gesindheid wat hier by David te leer is, is juis dit wat die kerkvader Augustinus vir ons verklaar het. Augustinus, weet u, het gesê dat daar drie dinge is, daar's drie dinge nodig om sukses te behaal in die geloofslewe. Daai drie dinge, sê Augustinus, is nederigheid. En dit hoor ons in David se eie woorde
wanneer hy met die reus Goliath begin praat in vers 45. Ek kom na jou toe in die naam van die Here. Hoor u? David praat geloofstaal. Hy plaas vir Goliath voor die Here. Hy sê Goliath, ek sien goed wat jy nie sien nie. Ek lyk ongewapen, maar ek wil hê jy moet besef dat jy eintlik vandag teen 'n formidabele opponent te staan kom. David wys geesdriftige toewyding aan God. Dit gaan vir hom absoluut oor God en oor God se eer en oor die grootheid van sy naam. En hy is daarop gerig om te wys dat die afgode geen enigsins met God vergelyk kan word nie. Soos wat hy in Psalm 35 sê, dis die Here wat voor Goliath staan en sy God Dagon sal hom vandag niks kan help nie, want Dagon kan nie eens vergelyk word met God nie. En daarom, weet u broeder en suster, het David glad nie daardie vrees wat Saul en sy manskappe gehad het nie. Saul se hart was nie reg nie. Hy het nie die Here gedien nie. En daarom kon hy nie op die Here vertrou nie. David se nederigheid, sy geloof en sy toewyding, dit het hom dapper gemaak. Nie arrogant of vermetel soos wat Eliab gedink het nie. Dit verklaar hoekom hy vreesloos hierdie Filistyn tegemoet hardloop. Nou kan ons in die laaste plek kyk na Dawid se oorwinning. Een akkurate gooi met sy slingervel beëindig in 'n oogwink hierdie hele drama. Alles waarop Goliath vertrou het, niks daarvan het hom toe op die einde enigiets gehelp nie. Hy het volledig in die verkeerde kruit geklim. Die God vir wie hy belaster en uitgedaag het, daardie God werk heeltemal anders as wat mense dink. Die selfversekerde Filistyne se selfvertroue verkrummel. Dit krummel weg. Dit verdamp soos mis voor die son. Hierdie is toe glad nie die uitkoms wat hulle verwag het nie. Skielik oorval die vrees hulle en hulle begin onmiddellik te vlug. Ja, broeder en suster, so lyk die uitdagende, selfvoldane mens wanneer die realiteit vir hom regtig die oomblik deurbreek en waarop die goed waarop hulle vertrou het verdwyn. Die oomblik waarop dit waarin hulle glo ontmasker word. Ook selfs Israel se siening en se houding verander. In Dawid het hulle weer God se krag gesien. Nie by hulle koning Saul nie, maar by Dawid het hulle
God se pad geleer. En dit word die voorloper vir Dawid se lang en sy geseënde koningskap. Selfs nog onder die Filistyne gereken word. Jy weet, in hierdie enkele hoofstuk is daar eintlik soveel verskillende oorwinnings te sien. Eerstens, die oorwinning oor haat en jaloesie. Die haat en die jaloesie van Eliab, die oudste broer van Dawid. Dawid se eie broer se haat en jaloesie word hier oorwin. Verder word die ongeloof van Saul hier in hierdie hoofstuk uitgewys en die alternatief vir ongeloof word vir God se volk uitgewys. Dis ook nog duidelik in hierdie hoofstuk wat vir ons uitstaan, dat die lastering van God se naam glad nie geduld word of geduld sal word nie. God se naam is heilig en hy mag glad nie uitgedaag word nie. Selfs nie eers deur die groot magtige mens wat homself as onoorwinbaar beskou nie. Broeder en suster, presies so kom die duiwel nog vandag na ons toe. Hy plaas die supermens, die onoorwinbare, intimiderende reuse van hierdie wêreld voor ons. Hy dreig en hy beledig die Here se kerk en hy spot. Hy spot met diegene wat op God vertrou. Arrogant, selfvoldaan, gepantser en bewapen, vrees inboezemend. So word ons vandag nog afgekraak. Nederigheid, geloof en toewyding. Dis hoe ons daarop moet reageer. Dis glad nie nodig om te vrees nie. Dit, broeder en suster, is presies hoe die Satan in al sy selfvoldaanheid in Lukas hoofstuk 4 voor die Here Jesus kom staan het. Ek het al die koninkryke van hierdie wêreld aan my voete. As jy dit wil hê, sal jy deur my moet gaan. Gee oor. Maar net soos Goliat het hy hom ook misgis. Want dit is voor God se seun wat hy gestaan het, wat hy gespog het. En dit was 'n groot fout. Geliefdes, 1 Samuel 17 is nie net 'n groot oog spanningsverhaal met 'n mooi einde nie. Dit praat van jou lewe. Dit praat van jou stryd. Dit leer jou hoe om daardie stryd te verstaan. En dit leer jou hoe jou koning jou van daardie stryd verlos het. Amen. Kom ons buig die hoofde en dan dank ons saam. Ons getroue hemelse Vader, op hierdie pragtige rusdag is dit vir ons 'n wonderlike belewenis om ons oë voor u heilige troon te sluit. Ons dankie dat ons saam op so 'n besondere wyse ook vanoggend kan verenig in die gebed. Want Here, U is alomteenwoordig. En daar waar elkeen nou voor U met geslote oë sit,
daar is u teenwoordig in u liefde en hou u u kinders vas. Ons bid dat u in die besonder vanoggend aan hulle sal dink wat siek is, hulle in die hospitale, hulle wat verpleeg word. Here, seën toch daar die werk en bring al ons geliefdes weer op u tyd veilig in u kerk by mekaar, waar ons u kan loof en prys met oorgawe en dank. Wees met ons in hierdie dag. Ons bid dit om Christus ons Here ontwil. Amen. Ek dank u dat u ingeskakel het en ek bid u die Here se seën toe. Tot ziens.